Hi, welkom terug, Stephanie en Anoushka. Ons het nou die aansuiverings gedoen in les 1. Les 2 het ons gekyk na die inkomstestaat met sy twee notaatjies. Ons het dit afgehandel. Nou is ons by les 3. Selle oefening 6.21. En maar nou gaan ons na die notas kyk. En ons gaan al die notas voorberei vir die oefening. So, kry jou goedjies reg daarso, by die regte plek, sodat ons kan onmiddellik daarmee voortgaan. Goed. Daar is ons notas. So, ons gaan nou voort om ons notas op te trek vir hierdie oefening. Goed, nota 1, renteinkomste, dit ons nou reeds gedoen. Nota 2, renteuitgawe het ons gedoen. Nou kom ons by nota nummer 3, wat ons vaste bate nota is. Goed, kom ons gaan kyk na hom. Nota 3 wat ons vaste bate nota is. Goed, ons gaan natuurlik eers begin met nou die draawaarde aan die begin van die jaar. Dit gee vir ons natuurlik, eerste begin ons met ons kosprys. En as ons gaan kyk grond en geboue, is ons kosprys R372.000. Ons toerusting se kosprys is R262.000 en ons rekenaar R8.500. Dit is wat ons produkte, ons drie kosprys is. En as ek dit by mekaar tel, gee ons totale kosprijswaarde van R642.500. Dit kom natuurlijk net so uit ons proefbalans uit. Nee. Ons opgehoopte waardevermindering op grond en geboue het ons geen opgehoopte waardevermindering nie. Op ons toerusting het ons opgehoopte waardevermindering van die proefbalans af van R164.000. Ons opgehoopte waardevermindering op ons rekenaar is R6.200. En dit gee vir ons die totale opgehoopte waardevermindering van R170.200. Dis ons opgehoopte waardevermindering. Dan kan ons ons draawaarde nou bereken, maar ons weet ons nou al, draawaarde is ons kosprys minus ons opgehoopte waardevermindering. Dit gee vir ons draawaarde. So 372 minus 0 gee vir ons steeds R372.000. By toerusting R262.000 minus R164.000 gee vir ons 'n waarde van R98.000. En dan by ons rekenaar R8.500 minus die R6.200 gee vir ons 'n waarde van R2.300. So die totale openingswaarde van ons bates, as ons dit by mekaar tel, is R472.300. Dit is dan ons batewaarde. Goed, kom ons gaan kyk nou na ons beweging van ons bates. Daar het niks beweging plaasgevind by grond en geboue nie. Ons het niks gekoop of niks nie. By toerusting, ons is nou besig met die verkryging toerusting, ons het geen toerusting aangekoop nie, so dit het ook nie verander nie. En by ons rekenaar sal jy onthou, as jy na aansuivering nommer 2 gaan kyk, sal jy onthou, ons het 'n rekenaar aangekoop van R11.000. So ons totale aankope of byvoegings verkrygings was R11.000. Goed, kom ons gaan kyk na bateverkope. Was daar enige verkope? Ons het geen grond verkoop nie, ons het geen toerusting verkoop nie, maar ons het wel 'n rekenaar verkoop. En onthou, hierdie verkope word gewys teen draawaarde. Daar is hy teen draawaarde en daarom is dit jou opgehoopte, is dit jou kosprys minus jou opgehoopte waarde vermindering. So as ek daai draawaarde dan gaan bereken, onthou ons het hom ons bereken en dis hoe ons op die R25 verlies uitgekom het ook. Is R25.1025, ek kan hom net vir jou weer gaan wys gou-gou. Daarso het ons hom gekry.
Die opgehoopte die waarde is R8.500 en die opgehoopte waarde vermindering is R7.475. So as jy daai opgehoopte waarde vermindering aftrek van die kosprys om die waarde vermindering om die draagwaarde te kry, dit is dan wanneer jy R1025 kry. So dit gaan ons dan daar insit net as 'n totaal R3025 wat af geskryf is. Goed, kom ons gaan kyk na ons waardevermindering vir die jaar. Op grond en geboue was daar geen waardevermindering gewees nie. Op toerusting R9800, dit is ons deel van ons aansuivering nommer 2 en op ons rekenaar was ons aansuivering was ons waardevermindering R1825. Op ons rekenaar, as jy natuurlik by jou aansuiverings gaan kyk, dan sal jy dit daar sien, daar is die R9800 en daar is die op die waardevermindering van R1275 wat ons bereken het en dit is dan waar ons op dit af op dit bereken by dit uitgekom het. Goed. Dit gee dan vir ons 'n totale waardevermindering vir die tydperk van R11625. Goed, as ek dan die net beweging kry, daar was geen beweging nie. Daar was 'n beweging van R9800 wat 'n negatiewe ek is nou net besig om daai syfer so almal bymekaar te tel. So daai ene gaan nou wees om daai een bymekaar te tel. En as ek dit bymekaar tel, kry ek dan daarso R8150 en dit gee dan vir ons 'n net beweging van R1650. Daai is maar net die totaal kolom wat so oor optel, né? Daai is gelyk aan as jy daai syfer so 3 bymekaar tel, dis wanneer jy hierdie syfers kry. Goed. Dit was dan my beweging. Nou kan ek teruggaan en nou kan ek my kosprys en waarde bepaal aan die einde van die jaar. My kosprys hierop, daar het niks gebeur by grond en gebou nie, so my kosprys het gebly op R372.000. Daar's geen waardevermindering nie, so die draagwaarde was R372.000. As ek hierso gaan kyk, is met my kosprys, daar's niks bygevoeg of verkoop nie, so my kosprys het dieselfde gebly as daarso aan die begin van die jaar, want daar's niks bygekoop nie, daar's niks verkoop nie, so die kosprys het gebly R262. Die waardevermindering is natuurlik nou die R164.000 plus die R9800 om vir my die nuwe waardevermindering te kry van R173.000. R800. Dit is dan my nuwe waardevermindering, né, wat ons daar het. As ek hierso kom kyk na my kosprys was R8500, maar ek het 'n nuwe rekenaar. Die kosprys was R8500. Ek het 'n nuwe rekenaar aangekoop vir R11000 en dan sal jy ook onthou die kosprys van die rekenaar wat ons verkoop het. As ek reg kan onthou was hier in die omgewing van omtrent 8500. Ja, dit was dieselfde 8500 wat ons daar gehad het. So, daai ene plus die 11000 minus weer daai ene want ons het hom verkoop, dit gee vir ons dan net hier 'n waarde van R11000, die nuwe rekenaar wat ons het. Die opgehoopte waardevermindering wat ons dan oor het op hierdie goedere is dan R550. R550. Die ander waardevermindering is dan afgeskryf, né? Dit is daai R550 wat ons hier gehad het. Daar's hy. R550. Dit is daai nuwe rekenaar se opgehoopte waardevermindering. Maar die ander rekenaar is heeltemal verkoop. Dis hoekom hy geen waardevermindering meer sal hê nie. Goed. So hierso het ek dan 'n waarde van 'n draagwaarde van R88.200 wat oorgebly het en hierso het ek dan 'n draagwaarde van R10.450. Nou goed, as ek nou daai drie syfers bymekaar tel, dan kry ek nou daai waarde
en dit is dan R645.000 en die opgehoopte waarde vermindering is dan R174.350. En as ek dan daai twee by mekaar tel, behoort ek dieselfde syfer te kry as ek daai drie by mekaar. Ekskuus. Gaan dit weer vir jou wys. As ek daai twee syfers het, daai een minus daai een, of ek vat daai drie en ek tel dit by mekaar, dan behoort ek dieselfde waarde hierso te kry, want dis die waarde wat na my balansstaat toe gaan. So dit gee my R470.650. So hierdie ene is dan die waarde wat ons op die ouend in ons balansstaat gaan opteken as deel van ons vaste bates. R470.650. Goed, dit is dan, dan beweeg ons na ons volgende nota toe, wat dan ons voorraad nota is, ne? So ons voorraad bestaan eerstens uit ons handels voorraad, en daar was 'n bietjie beweging gewees, en ons proefplans het gestaan 219.000, wat in die proefplans was, ne, 219.000, dan het ons daar plus daardie wat teruggestuur was, die 220, plus die 590, minus die R6.400 en minus die R4.000. Jy sal al hierdie transaksies, daai kom uit jou proefbalans wat vir jou gegee is in die vraag, jou voorraad in jou proefbalans, jou handelsvoorraad van 219.000. En dan hierdie syfers sal jy almal in jou hierso sien waar jy ons aansuiveringsberekening het. Hulle kom almal daarvan af, almal. So dit jy kan hulle self daar gaan opsoek as jy daarby uitkom. So dit gee dan vir my handelsvoorraad se waarde as R211.210. Dis dan my handelsvoorraad. Maar dan weet ek ook, ek het nog daai verbruiksgoedere voorhande, ne? Verbruiksgoedere voorhande. Ek het nog daai verbruiksgoedere voorhande wat een van daai aansuiverings was, en die bedrag, as ek reg kan onthou, was R7.300, ne? Dis wat oor was. Dis een van die aansuiverings. So, my totale voorraad vir hierdie rekening is dan R218.510, as ek het by mekaar tel. Daar het ek nou my voorraadnota ook klaar gemaak. Nou kan ek na my handels en ander ontvangbares ene toe gaan. My handels debiteure op hierdie stadium bestaan dan ook uit 'n formuletjie, want daar was heel wat transaksies. Ek begin by my proefbalans, wat vir my gesê het R67.080, dan tel ek by die R40, ek trek af die R234, ek trek af die R2880, plus R1230, plus R35, plus R490, plus R260. Dit is nou 'n hele klomp syfertjies, maar al daai syfertjies, almal van hulle, wat ek nou daar vir jou gegee het, kry jy almal hier uit hierdie aansuiverings uit. Jy moet nou net gaan kyk wat het met handelsdebiteure wat handelsdebiteure, soos daar's debiteure ter sprake. So kan jy nou oorals deurgaan. Daar's debiteure ter sprake. Daar's debiteure ter sprake. Daar's debiteure. Daar's debiteure. So as jy al hierdie wat met debiteure te doen het, sal vir jou dan daardie syfers gee wat jy dan daar so sien wat ons so by mekaar getel het. Dis alles by die aansuiverings of afgetrek het. Nou goed, as jy dit dan nou klaar gedoen het, dan sal jy sien dat jou debiteure, handelsdebiteure, 'n syfer van R66.021 was. Ons voorsiening vir oninbare skulde was daar ook 'n aansuivering. Die proefbalans sê dit was R5000 en die aansuivering sê ons moet hom meer maak met R600. So ons voorsiening vir slegte skulde of oninbare skulde is R5600. So my netto handelsdebiteure is dan my debiteure minus my voorsiening vir oninbare skulde, en daarom is my netto debiteure dan R60.421. Dis dan my netto debiteure. Dan kan ek nou net gaan kyk enigiets anderste wat ek gehad het. Ja, ons het gehad vooruitbetaalde
uitgawes. Dit is allemaal daar bij die aansuiverings. Ons het gehad die R1200 in die proefbalans. Toen ons het teruggeskryf, dit was aansuivering nummer 1 as ek reg kan onthou. Die extra punt wat ek gevra het, jy moet daar aan inbring. So ons het die R1200 gehad en toen ons weer dit teruggeskryf. Toen ons een verdere vooruitbetaalde uitgawe gehad van R12000 en ons het een gehad van R1240. Al twee die cijfers, sal jy net so kry in jou aansuiveringsstaatjie wat ons vroeger gedoen het. So dit geef my my vooruitbetaalde uitgawes van R13.240. Goed, en dan die laaste een wat hier in sal kom is my opgeloopte opgeloopte inkomste. My opgeloopte inkomste en daar so het ons eintlik net een gehad as jy na die aansuiverings kyk en dit was R350. Goed, as ek nou my handels daai netto debiteure vat, wat my netto debiteure plus my vooruitbetaalde uitgawes plus my opgeloope inkomste, dan gaan ek my handels en ander ontvangbares kry. En dit is dan R74.011. Daar sê, daar het ek dan my handels en ander ontvangbares. Nota nommer 5 gewees. Nou kan ons aangaan na nota nommer 6. Toe kom ons nou kyk na nota nommer 6. Contant en contant equivalente. Nou daar het ons net gehad ons vaste deposit toe en hy was reg net soos wat ons hom daar het in ons rekening, was hy, ons het gou daar kyk, ons vaste deposit toe is natuurlijk as ek gaan kyk in my my proefplans is R40.000, maar hulle sê R20.000 moet ons oorplaas of R20.000 daarvan is langtermyn en die ander R20.000 gaan in die volgende jaar loskom. Onthou die beginsel van 12 maande, ne? So, omdat dit in die volgende 12 maande loskom, gaan ek die R20.000 wat oorblij skuif na my contant en contant equivalente. Ek verwys jou nou na nummer 15, nota nummer, of aansuivering nummer 15, verduidelik het vir jou. R20.000 kom in die binnen die volgende 12 maande los, daarom sit ons het onder contant en contant equivalente, en die ander R20.000 wat oorblij, kom eers later los, en daarom gaan dit daar onder die bedrijfsbates, financiële bates lê. So daarom het ek om nou hier naartoe geskuif, ne, R20.000 vaste deposito, dan het ek my spaarrekening, so ook een van my contantgoed, spaarrekening, die saldo in my spaarrekening was R8100 plus die rente wat die aansuivering was, ne? En dit gee daarom vir my R8162 in my spaarrekening en dan die volgende een is my kleinkas. My kleinkas in my proefplans is R1300 minus die R500 wat gesteel is, so dit gee vir my 'n kleinkas van R800. En dit is eintlik al wat ek hier so het as my contante contant equivalente. Daar is nie ander contant equivalente wat ek het nie. So die totaal van my contant equivalente, as ek het dan by mekaar tel, is R28.962. En daar sê, daar is my nota op my contant en contant equivalente. Nou gaan ons oor na ons kapitaal. Goed. My kapitaal was daar geen aansuiverings gewees, niks nie. So ons weet, die kapitaal het nie meer geword of minder geword nie. So die saldo's aan die begin van die jaar, Ross se saldo was R360 en Dan was R240. So ek gaan hom insit R360.000 en R240.000 en as ek het by mekaar tel, kry ek 'n totale kapitaal van R600. Daar was niks bygedra nie, niks onttrek nie, so in die aantrekkings wat ons wel gedoen het as deel van die aansuiverings het te doen met die privaat rekening, het het niks te doen met die kapitaal wat onttrek was nie. So goed, en dan is die saldo aan die einde van die jaar dood eenvoudig weer R360.000, R240.000 en R600.000, want dit was
daar was geen beweging gewees rondom die kapitaal nie. Daar is my kapitaal nota, baie maklik. Goed, nou kan ons aanbeweeg na nota nummer 8, wat ons privaat rekeninge notas. Weer eens, hierdie notas nou vir jou 'n nuwe nota. So jy het hom nou al gedoen van tevore, maar ek wil hê jy moet net baie mooi oplet dat jy seker is jy weet hoe om hierdie nota doen, want verseker gaan ek jou vandag sê, hierdie nota gaan jy in 'n eksamen of 'n toets in hierdie jaar gaan jy nog hierdie nota kry om op te stel. So jy moet hom regtig ken en weet waaroor dit gaan. Elkeen van julle, Stephanie, Anushka, maak seker. Goed, kom ons gaan kyk. Wins per ons eers inkomste staat. Wins per ons inkomste staat. Ons gou weer gaan kyk, ons het al vergeet wat is ons wins gewees. Daar is hy. Netto wins vir ons inkomste staat R68,023. So, ek gaan heel eerste en ek gaan skryf hom daarin. R68,023. Maar ek kan hom nog nie verdeel nie, want hulle sê vir ons en ek gaan nou jou heel tyd bezig hou met aansuivering nommer 18. So jy kan jou handboek na aansuivering nommer 18 kyk. Daar sê hulle vir ons, die winste en verliese moet verdeel word volgens die kapitaal. Maar ek kan dit nog nie verdeel nie, want ek moet nog eers die primêre verdeling aftrek. En as ek die primêre verdeling afgetrek het, en dit is alles primêre verdeling, daai drie is my primêre verdeling, dan eers kan ek die oorblywende wins kan ek gaan verdeel. So ek kan dit nie nou al daar verdeel nie. Ek los dit dan op 68,000. Nou gaan ek dadelik oor na my vennote toe. Hy sê vir my 'n basiese salaris aan Ros van R60,000. So ek gee vir Ros sy R60,000 en Dan kry ook R60,000. So my salarisrekening was R120,000. Dan sê hy dit vir ons verder, 'n bonus aan Ros van R12,000. So Ros het 'n bonus gekry van R12,000, Dan het nie 'n bonus gekry nie, so daar's R12,000 bonus wat hy dan ontvang het. En dan die laaste een is ons rente op kapitaal. Hulle sê die rente op kapitaal teen 8%. So as ek nou na Rossen gaan kyk, sy kapitaal het ek nou net hierbo gedoen, is R360,000. So ek gaan vat in my kalkulatorkie 360 maal met 8%. En daai werk dan vir my uit R28,800. So Ros was R28,800. En as ek dan nou gaan kyk na Dan se kapitaal was R240,000 maal met 8 gedeel deur 100 en dit gee vir my R19,200 is sy rente op kapitaal. En as ek daai twee syfers by mekaar tel, het ek 'n totale rente van kapitaal van R48,000. En dit is natuurlik daai twee by mekaar getel gee vir my daai ene, né? R48,000. Goed, nou kan ek my primêre verdeling gaan uitwerk. En my primêre verdeling gaan daai drie syfers vir Ros wees en vir Dan gaan dit daai drie syfers wees. So kom ons gaan tel die drie syfers by mekaar, dan sal ons sien Ros het gekry R100,800. Dan het gekry R79,200 en die totaal was R180,000 wat my primêre verdeling was. Nou, as ek gaan kyk, as ek nou die primêre verdeling, ek moet nou my wins vat, dan trek ek af my primêre verdeling. Maar die probleem hier is dat my primêre verdeling is al klaar meer as wat my wins is, want my totale primêre verdeling was R180,000 terwyl my wins net R68,000 is. Nou as ek dit in my rekenaartjie sit en ek sê R68,023 minus die R180,000, dan gaan ek sien ek sit eintlik hier met 'n verlies. Daar's nie 'n oorblywende wins nie, daar's 'n oorblywende verlies. En daardie verlies is dan R111,977.
En dit is een verlies. So dit beteken, die vennote moet daar die verlies persoonlijk dra, net soos wat hulle een wins kry. So as die vennootskap een wins kry, ja, dan gaan hulle hier een deel kry. Maar as die vennootskap nie een wins kry, as dit een verlies is, soos in die geval, waar die primêre verdeling is meer as wat die wins is, dan is daar een verlies en die vennote is aanspreeklik vir daar die verlies. So ek gaan daar die verlies verdeel volgens wat hulle sê, ek moet dit verdeel, en hulle sê daar in die vraag, dit moet verdeel word volgens die verhouding van hulle kapitaal daarso. Nou as ek gaan kyk na Ros sê, die verlies is, dan sit ek om in my rekenaarkie, 111,970 rand, 111,977 rand, dis wat die verlies is, dan maal ek het met 360,000, want dis sy kapitaal, en ek gedeel het deur 600, deel het deur, ek kan nie so ver gaan nie, so ek gaan nou maar sê, 360,000, gedeel deur 600,000, dan krijg ek een cijfer, dis 60%, maal moet 11,977, en dit gee dan vir my sy gedeelte van die verlies. So sy gedeelte van die verlies is 67,186. Dis sy gedeelte van die verlies. En die res is dan Dansene. En dit is, sy deel van die verlies is dan 44,791. Hoe kry ek nou weer die cijfers? Ek vat die vennootse kapitaal, ek deel dit deur die totale kapitaal en ek maal dit met die verlies. Dan kry ek die cijfer. En in die geval van Dan, vat ek Dan se kapitaal, ek deel dit deur die totaal en ek maal dit met die verlies. En dan sal ek Dan se totaal kry. So daar het ek nou hulle verliesgedeeltes ingevoer, so nou kan weet ek wat dit is. Nou kan ek gaan kyk wat is die wins per inkomste staat vir elkeen, deur te vat sy primêre verdeling minus die verlies van 67,000 rand wat hy moes gedra het. So sy gedeelte van die wins werk dan uit 33,614 rand wat hy gaan kry, en in die geval van Dan vat ek die 79,000 en ek trek af die gedeelte van die verlies wat hy moet dra, en dit gee dan vir my 34,409. En as ek nou daai twee bedrae by mekaar tel, dan sal ek die 68 kry wat dit moet wees, en daai is dan hoe dit verdeel gaan word tussen die vennote. Goed, nou gaan kyk ons watter onttrekkings is daar gedoen gedurende die jaar. In die geval van Roos, sien ons in die proefplaas dat sy onttrekkings 12,000 rand was, maar onthou, hy het 1,000 rand ook gevat, toe hy die rekenaar gevat het, nota nommer 2, denk ek, as ek reg kan onthou. Ja, nota, of aansuivering nommer 2. Het hy rekenaar gevat en hy het 1000 rand af, dit was, hy het 1000 rand aangebied. So sy onttrekking was 12,000 rand, wat ons in die proefplan sien, op dat sy 240, plus die 1000 rand. So die onttrekkings van Ros is dan 13,000 rand. Dit is dan Ros' onttrekkings. Dan's onttrekkings is, sê vir ons in die proefbalans, dat dit 24,000 rand was. Maar ons onthou daar, ek dink dit was die laaste nota waar ons vir sy vrou se partytjie betaal het. Nota nommer, aansuivering nommer 17. Daarso is daar betaal vir sy vrou, en so sy onttrekkings is dan die 24,000 plus
daar die 1460 wat ons vir sy vrou se partytjie betaal het. So sy onttrekkings was R25,460 en dit gee vir ons 'n totale onttrekkings van R38,460. Dit dan is die totale onttrekkings. So dit is nou die onttrekkings wat daar plaasgevind het gedurende die jaar. Nou kan ek kyk wat is die behoue inkomste. Hoe kry ek nou my behoue inkomste vir die jaar? Baie inkomste van die jaar is dan my wins wat hy vernoot wat Ross gekry het minus dit wat hy onttrek het. Wat hy reeds onttrek het en dis wat vir hom oorbly. So in die geval van Ross bly daar oor R20,614 en in die geval van Dan, wat ek weet die R34,409, dis die wins wat hy gekry het, minus dit wat hy reeds onttrek het, en dan bly vir hom oor van die wins R8,949, en daarmee bly dan het as ek dit by my tel kryk R29,563 en dit is dan my behoue inkomste vir die jaar. Inkomste behoue vir die jaar. En dan gaan kyk ek net wat was die behoue inkomste aan die begin van die jaar. En dit is niks anderste as die saldo's van hulle privaat rekeninge nie, né? Die saldo's van hulle privaat rekeninge nie. Nou as ek na Rossen gaan kyk, het hy 'n saldo van R2,200 in die proefbalans, maar meneer Dan het 'n saldo van R11,200, maar dit is 'n debiet saldo. So dit beteken hy skuld dit vir die vennootskap. Hy het te veel geld al onttrek. So meneer Ross sal nog reg, die vennootskap skuld hom R2,200 aan die begin van die jaar, terwyl meneer Dan al klaar te veel geld geonttrek het. Maar nietemin, dit bring ons nou by die behoue inkomste aan die einde van die jaar. En dit tel ek, doen ek net daai twee by mekaar te tel. So in die geval van meneer Ross, as ek het by mekaar tel, kry ek R22,814. Maar hier in die geval van meneer Dan, het hy wel 'n waarde, maar kyk daar skuld hy. So, hy sit, as ek die twee by mekaar tel, met 'n minus van 2251 rand. So, hy skuld nog steeds die vennootskap geld. En dit los my dan met 'n syfer hier van R20,563. Ek gaan net daar die enetjie gou daar insit. Hy's op die kop. R9,000, want dis daai twee by mekaar getel, né? So dit beteken, dit is nou die nuwe saldo's op die privaat rekeninge, né? Meneer Ross sit met 'n privaat rekening saldo, die vennootskap skuld hom R22,814, maar in die geval van meneer Dan, skuld die vennootskap hom niks nie, hy skuld die vennootskap R2,251. Hy is eintlik in 'n verlies, hy het te veel geld al onttrek, dit is die probleem, hy het te veel geld onttrek. So met alle eerlikheid kan ons hier sê dat meneer Ross nie baie gelukkig gaan wees nie, want daardie geld wat die vennootskap vir meneer Dan, wat meneer Dan vir die vennootskap skuld, behoort hy te kom en te betaal. Goed, dit was nota nommer 8. Privaat rekeninge, baie baie belangrike nota. Goed, ons kan aanbeweeg na nota nommer 9. Ek wil net daai net die pad uit wat daar sê. Nota nommer 9 wat dan ook ons laaste nota gewoonlik is. Ons begin met ons handelskrediteure of ons krediteure kontrole rekening. Daar was beweging in ons proefplans het ons gesê R13,750, dit is daar in jou proefplans op bladsy 240, maar daar was 'n aansuivering wat ons gehad het van R11,000. Ons kan vinnig gaan kyk wat was daai aansuivering gewees van R11,000, kyk of jy hom hierso kan sien. R11,000, dit was een van hierdie aansuiverings wat ons moes gedoen het op ons handelskrediteure. En nog kyk waar kom die R11,000 vandaan. Ek
sien hom nie. So vinnig daar nie. Ons gaan gauw gauw. Ja, daar die 11.000 rand is dan die nieuwe rekenaar wat ons aangekoop het. Ons het hom nou nie nie hierby gesit nie. So ons moes hom eindelijk as een aansuivering ook gesit het. Ons moes gesê het, ons kry die tere. Ek het hom nog glad nie ingesit. Ons kry die tere controle word meer met 11.000 rand. Want as jy na nota 2 gaan kyk, sê hulle, dat ons het een nieuwe rekenaar gekoop van 11.000 rand. En dit is hoekom die aansuivering dan daarby kom. Is die nieuwe rekenaar wat ons aangekoop het. So dit kom van nota nummer 2 af. Ne? So kom ons gaan terug soontoe. En dan behandel ons ons krediteure af. So ons handelskrediteure is 24.750 rand. Dit is dan ons krediteure controle. Dan kom ons by ons vooruit ontvange inkomste. Ons vooruit ontvange inkomste bestaan dan uit die 410 rand en die 900 rand se rente wat ons ontvang het, né? En die 410 rand is natuurlijk die diens wat ons van die dame teruggekom het. Ek dink het was, ek gaan vir jou kyk, het was aansuivering nommer 14. Aansuivering nommer 14. Nou goed, dan beteken dit my vooruit ontvange inkomste was 1310 rand. En dan laastes is dit dan net die huidige deel van die lening. Dit is die gedeelte van die lening wat ons binnen die volgende 12 maanden gaan terugbetaal. Jy sal onthou, dit is daar by aansuivering nommer 10. Die laaste sinnetjie het hulle gesê, ons gaan 24.000 rand terug inbetaal. So ons gaan dit aftrek van die lening. En dit is die bedrag, 50.060 rand, wat dan ons handels en ander betaalbares is. En daar het ons nou ons notas allemaal voltooi. So al wat nou vir ons oorbly, is om daar die notas in te trek in ons balansstate. Dan is ons reg en dan het ons nie meer probleem nie. So kom ons gaan doen dit sommer dadelik in ons balansstaat in. Nota 3 handel ons nou oor my vaste bates. So as ek gou gaan kyk, nota 3 vaste bates, daar is die bedrag wat ek gaan oor insit, 470.650. So kom ons gaan sit hom sommer dan nou in. 470.650. Dan my vaste deposito, my finansiële vaste deposito, belegging vaste deposito, jy sal onthou, dit was KP Bank, en dit het bestaan uit die 40.000, minus die 20.000, wat ons oorgeskuif het na kontant equivalente toe. As jy kyk, daar sy vaste deposito, daar het ons om oorgeskuif na kontant equivalente toe, want die 20.000 gaan binnen die volgende 12 maanden uitbetaal word. So die 20.000 wat oorbly, gaan dan vir 'n langer termyn daarso belê wees. Goed, dit is dan my finansiële beleggings. So as ek die twee by mekaar tel, kry ek dan 490.650 rand as ek die twee by mekaar tel. En dit is my nie bedryfsbates. Nou kom ek by my bedryfsbates. Die eerste ene wat ek daarso gaan kry, is my voorraad. En my voorraad is nota 4. So kom ons gaan na nota 4 toe, daar het ek hom uitgewerk, 218.510. So ek kan hom inset, 218.510 rand, hy is in. Handels en ander ontvangbares is nota 5. Kom ons gaan kyk na nota 5, handels en ander ontvangbares is 74.011. So ek kan hom sommer dadelik dan gaan inset, 74.011. En 11 rand. Goed, en dan kontant en kontant equivalente is nota 6. En as ek hom insit, kontant en kontant equivalente 28962. So ons kan hom gaan insit. 28962. Daar sê, daar het ek nou my kontant en, ach, het ek my bedryfsbates, ek nou daar 3 optel, dan gaan ek hom nou daar optel en die totaal kry nie. Totaal vir dit is 321.000
483. Ek sê weer, daar die totaal bestaan uit die drie cijfers by mekaar geteld. 301. En nou kan ek my totale bates kry. En my totale bates is natuurlik my nie bedrijfsbates plus my bedrijfsbates. Daar het we by mekaar geteld, gee my my totale bates van 812.133. En dit is nou my, by my bebate kant. Goed, nou kan ek oorgaan na die ekwiteit en laste kant van my balansstaat toe. Eers is my kapitaal, dis nota 7. So as ek na nota 7 toe blaai, dan sal ek sien my totale kapitaal is 600.000. So kom ons gaan sit hom in. Kapitaal is dan 600.000. Dan die privaat rekeninge is nota nummer 8. So ek kan nou gaan na nota nummer 8 toe, so my totale privaat rekeninge is 20563. So ek kan hom ook sommer dan gaan insit. 20563 is my nota daarin. En dan as ek daai twee by mekaar tel, dan kry ek 620563. En daai dit is dan my totale kapitaal. Daai twee by mekaar getel hier af my daardie ene, né? Nou kom ek by my nie bedrijfslaste. My nie bedrijfslaste. Goed, die eerste nie bedrijfslas wat ek het, is my verbandlening, né? Is my verbandlening, en ek het hom by KP Bank. My verbandlening by KP Bank, in my in my proefplan sal ek sien dat my verbandlening 105.000 rand is. Dan tel ek by die rentekomponent 16.800 rand, wat vir ons een van die aansuiverings was, 16.800 rand se rente. Ek dink het was nommer 10, aansuivering nommer 10, plus die rente, minus die gedeelte wat ons oorgeplaas het, na die korttermijn. Toe, ons gaan hom nou doen, ne? Ek kan hom slank vir jou wys. Daar het ons hom oorgeplaas na die kontant, na die korttermijn gedeelte toe, onder handels en ander betaalbares. So dis hoekom ek hom nou hier gaan aftrek by my nie bedrijfslaste. En dit gee dan vir my 'n verbandlening van 97.800 rand. En dan die tweede nie bedrijfslas wat ons het, is die lening van ROS. Die lening van ROS, en dit weet ons, is proefbalans sê vir ons 30.000 rand. So my totale lenings, as ek daai twee by mekaar tel, kry ek my totale nie bedrijfslaste wat 127.800 rand is. 127.800 rand is. Nou kan ek by my bedrijfslaste kom. My bedrijfslaste, eerst is my handels en ander betaalbares, wat dan nota 9 is. So ek ons gaan kyk na nota 9. Handels en ander betaalbares, 50.060. So ek kan dit dadelik hier so in gaan sit. 50.060 rand. En dan die laaste een is my oortrokke bankrekening. Ek het 'n saldo gehad op my oortrokke bankrekening in my proefpleins van 12.480 plus daai 1.230 wat een van my aansuiverings was, en dit gee dan vir my 'n oortrokke bankrekening van 13.710 rand. En as ek dan daai twee by mekaar tel, kry ek my totale bedrijfslaste as 63.770 rand. Dis dan my totale bedrijfslaste. Net 'n oomblik, as hierdie bankrekening nie oortrokke was nie, dan sou hy deel uitgevorm het, as ek geld in die bank gehad het, sou hy deel gewees het van my kontant en kontant ekwivalente. Maar nou is hy oortrokke, en daarom skryf ek hom direk in my balansstaat in as 'n bedrijfslas. Goed, nou kan ek my totaal ekwiteit en laste kry deur daardie syfer te vat plus daardie syfer plus daardie syfer. As ek daai drie syfers nou by mekaar tel,
dan krijg ik een cijfer van R812.133. Om net zo een klein beetje groot te maken. Ah, sê. 812.133. En nou kan ik zien dat mijn balans staat balanceer, want daar is mijn totale bates en daar is mijn totale eienaarsbelang en laste, equiteit en laste. En dat is toch wat die rekenkundige formule vir jou sê, bates is gelijk aan eienaarsbelang plus laste. En daar is hy, bates en daar is eienaarsbelang en laste. So mijn balans staat balanceer. So ek kan terugsit en sê ja, ek het heeltemal reg gewerk. Goed, baie dankie daarvoor dan. Ek is seker dat jy hom nou mooi onder die knieën daarso. Goed, dit Stephanie, Anoushka, dit was die eerste gedeelte van oefening 6.21.2. Ek sal dan nou vir nou net met jou bietjie gesels oor 6.21.3. Baie dankie.